Suid-Afrikaanse Erfenisdag, 24 September. Wat beteken hierdie dag vir sy mense? Hierdie dag is geskep as 'n dag van feesvieringe, sodat ons al ons kulture en tradisies kan onthou, geniet en respekteer. Wanneer het hierdie dag ontstaan? 24 September 1995 was die eerste dag wat hierdie dag gevier is met kleur en geur. Die dag staan ook vir baie mense bekend as Nasionale Braaidag. In 2005 het die media voorgestel dat Erfenisdag bekend staan as Braaidag, omdat dit so 'n groot deel vorm van Suid-Afrika se tradisies. Vir alle Suid-Afrikaners is braai die manier om gesellig te kuier en tyd te spandeer saam met vriende en familie. Aartsbiskop Desmond Tutu is die Nasionale Braaidag se beskermheer. In 2007 het die dag verander in Braai for Heritage. Paar van Suid-Afrika se trotse, lekkerste tradisies. Braai. Braai is 'n fantastiese tradisie onder Suid-Afrikaners. Hulle kuier en spandeer die dag saam met hulle vriende en familie. Naasbraai is biltong, seker ook een van die gewildste tradisies. Dit is vleis, soms beesvleis en soms wildsvleis, wat gedroog word, opgesny word en as 'n lekkernie benut word. Droewors. Droewors en biltong gaan eintlik hand aan hand. Dis 'n heerlike versnappering. Koeksusters vir die soetand. Dis 'n deegie wat in 'n stroop gebraai word wat vol suiker is. Soet en sappig. Melktert. Daar is baie verskillende resepte melktert en daar is nogal 'n groot kompetisie onder die bakkers en baksters van Suid-Afrika. Wie se melktert is die lekkerste? Korsloos of melktert met 'n kors? Proe maar! Vetkoek. Dit is gewoonlik amper soos brooddeeg wat gebraai word in olie en dan word daar maalvleis of soms heerlike konfyte opgesit. Baie lekker, veral by 'n bazaar. Mopani wurms. Dit is so 'n bietjie grillerig. 'n Wurm wat gedroog word. Maar glo, baie smaakvol.
Mieliepap. Mieliepap gaan gewoonlik saam met Shiba of 'n tamatie bredie. Dis heerlik saam met braaivleis. Bobotie. Dit is 'n gereg wat gemaak word met maalvleis, rosyne en 'n laagie eier bo-op. Heerlik, veral saam met geel rys. Boerewors. Talle resepte beskikbaar vir boerewors. Daar is selfs kompetisies in Suid-Afrika om die beste boerewors koning aan te wys. Braaibroodjies. Braaibroodjies met kaas, tamatie, ham en nog 'n paar fyn gekapte uie daarby. Gaan baie heerlik saam met enige braaivleis. Potjiekos. Dit kan enige vleis wees wat sag kook, saam met rys of stampmielies. Ons Suid-Afrikaners is geneig om potjiekos daar te hou waar ons beoordelaars het wat die potte kom beoordeel. Dan kan jy daarmee maar jou vingers aflek. Bunny chows. Dis 'n uitgeholde halwe brood gewoonlik met vleis daar binne en gewoonlik 'n bietjie warm. Heerlike gereg, veral in die winter. Smaakvol. Malva pudding. Daar is ook talle resepte beskikbaar vir malva pudding. Malva pudding is lekker soet en gaan saam met enige ete, veral 'n sonndagmiddag ete. Snoek en patats. Wat is nou lekkerder om 'n stukkie vis se grate so af te lek en sommer jou vingers ook? Nie baie goeie maniere nie. Saam met soet patats. Ek weet nie van julle nie, maar ek is nou taamlik honger en baie lus vir een van hierdie tradisionele geregte van Suid-Afrika. Africa, my love.